Hallo, welkom by Fast Fish. Goed. Ons kuier hierso op die Bulkant by pad, net buite Welkom by GPLP boerdery. GJLP. GJLP boerdery. En ons het gesels met GP 'n bietjie oor hulle oor die Yogi Aragon wat hulle onlangs nog wel rukkie het. So 'n bietjie van hoor, wat is sy ervaring? Hoe pas dit sy boerdery in? En waarom hy juist die besluit gemaak het? En ja, ek dink jy moet luister. GP, goeiemôre, middag. Middag, hoe gaan dit? Hoe doen jy met Tine? Ja, baie goed, dankie. GP, hierso het jy mieliesplante wat jy doen, sonneblom, mielies, daai tipe dinge. Ja. Dis waar jy bestaan uit maak. Dit wat jy koop om die plaas te maak werk, is op die einde van die dag of jy goed boer of sleg boer. Om die Aragon pad te stap, wat is jou rede? Wat boer jy alles hierso? Wat doen jy alles hierso? Hoe lyk jou boerdery opset? Man, ek is maar hoofsaaklik met die saaiery. Plant mielies en sonneblom. En so nou en dan sojas. En dan is maar die skape, wat is ook bezig hou. maar kan ja. Maar ja, ons hoofding is maar die graan. Maar die graan? Ja. Jy het op die Yogi Aragon besluit. Dit het jou nog wel een tyd gevat om by die besluit uit te kom. Hoe lang het jy gevat en Sim, wat weet jy die proces? Hoe het jy binnen vandag hier by die Aragon uitgekom? Tienus, ek het altyd maar ja, dit het my seker 3-4 jaar gevat, want ek het die goed, nie altyd gesien nie, maar op YouTube gesien. En toe het ek maar gery en gekyk en by Nambo gekom en seker goed gekyk. Toe het ek maar besluit eendag op hierdie ding. My rede hoekom ek na hulle gekyk het is, ek het altyd met 'n rolmoer gewerk. En 'n rolmoer werk goed, maar my materiaal, as die wind kom hier by ons, dan waai alles uit die land uit. Ja. So ek het 'n ding gesoek, wat die materiaal kan opsny en in die grond vasdruk en dat ek hy reste kan opbou in die grond. Ja, dit is nogal belangrik hier by julle deesdae. Ja, en dis maar my rede dat ek na 'n klomp gaan kyk en ek het maar besluit op die Yogi. Hulle het dadelik my kom reël vir 'n demo en ons het ding getoets en ek het van hom gehou. Ook lekker as die ouens altyd uitkom, daai bietjie hy dienskou sê hoorie sommer ons bring 'n trokkie. Ons kan bring hom net uit en dat jy daarop kan kyk wat jy koop. Ja. Ek wil gou weer hoor het gesê het ons jy wil nie heeldag uitklim en stel en te kere gaan nie. Dit is ook 'n groot deel van jou besluit van hoe hy aan mekaar gesit is en hoe hy werk. Ja, ek het nou maar kyk bearings gaan vervang, dis 'n ding wat werk in die grond. Die kouter bearings het ek nog nooit vervang nie. Hy het al seker omtrent so 2000 hektaar gewerk vir my. Ek het al so 'n paar bearings agter op die rollers gesit. Maar ja, hy gaan net jy weet nie van die ding nie. En dan wat lekker is, jy kan hom uit die cap uitstel sy diepte. So jy hoef nie uit te klim in 'n meganiese En die ander meganiese goed wat ek nie van hou nie is, daar is mos baie stof agter en as hy stof van reën kry, hy stel net so 1 of 2 keer lek en dan is hy die diepte wat jy gestel het, is maar daai diepte. Om betaal jy amper vir gym. Ja. as jy kyk, ons het gekyk, het vir my sê, skottels en die goedjies wat maar altyd gaan het, vir die stadium hardloop jy 2000 ure later, hardloop jy nog mooi. Hy is baie, maar ek het nog niks skottels, nog niks kouters vervang nie, niks bearings op die kouters nie. Nog net agter op die rollers het ek dink 4 bearings vervang al. Hoor jy, word deesdae as een van die ouens wat die ding bemark vir Yogi. Hoor jy, hier het ek nou al begin koop en lyk my almal in die area is gelukkig met wat hulle hier kry. Ja, ek dink hulle sien maar hoe hy werk, want ons almal het maar gewonder wat is die ding. Ek was bang vir waai, maar op die stadium, ja, lande waai, maar nie so erg nie. Ek dink as die roller, 'n gewone dis waai vir my die lande waai meer as hierdie met die roller. Ek dink hy druk jy goed vas, en hy waai nie so maklik nie. Ja, dit is nogal belangrik vandag, en daai stukkie boogrond, ons almal weet, as hoe meer grond jy het, beter grond lê ongelukkig bo, om maar probeer hou. Ons het klim in die trekker, en kyk as hulle aangaan, dankie. Goed, ons sit hier saam met GP hier so in Nieuw-Holland, en ons gaan met die Aragon hier achter ons leep. Kijk hoe lekker, nou loop hy deur. Kom, ons sit hom in die grond, laat hy loop. Allee, kom ons gaan. Hier is nou precies wat jy ons sien, hoe makkelijk skoon en hoe makkelijk werk hy. En ek is in minimum stof, eigenlijk baie meer stof in wacht vandag. Ek kan ons een klein bietjie volk in julle grond wegkrijg. Ja, ek het een bietjie nat gespuit en ek wil hem rip. Maar kijk net hoe lekker gaan hy dier die stof op. En hy paf nie.
Maar mens moet maar in 'n angle, enige hoogte is, moet jy maar in 'n angle loop. Ja. Dat die vloei net lekker deur kry. Maar ja, ek ry so ja 12 km hier. Hou net af maklik deur. Ja, dan net af hoe lank jy te laat, jy weet. Dis maklik. Terwyl jy op die spoor kan bly kan jy omtrek. En as jy gemaklik in die grond en jy van hierop kan jy jou diepte stel as jy nou wil stop en staan en te kere gaan. Niks moeilik nie. Ja, en ek kan vir jou wys hoeveel hierdie ding gebruik regtig bitter min. Diesel. Ja, skus. Ons so van moments en ook nie af is, ons het nou en ons het 10 keer as keer trek, dan kan jy sien. Okay. Dus in nou die boom. Hy sy liter per is 3.3 liter hektaar wat hy gebruik. Tussen 3 en 4 liter hektaar. Maar gewone dis hier na 10 liter toe gaan. En jy kan sien hier wat daar gewys is, maar weet tussen 20 en 30%. Ja, hy werk nou nie dood nie. Nee, hy werk regtig nie. Maar jy kry hektare gedoen met hom. Ja, dit is 'n puzzel. Elke dag is al die sommetjies wat saam sin maak, al die klein jakkoffies wat met die kan val op die einde van die dag as dit nie werk nie. Ja, en dan die ding is dat jou land mooi gelyk maak weer. Dis ook omdat wel meer skyns daar, maar dit is die land gelyk. Ja, dit is maar een guy. Dit is, so kap hy deur, so gaan hy makkelijk as mannenwijs, so makkelijk kap hy deur. Dit is rarig precies. Ja, daar is nie ding wat pak nie, en hy jy kan hom op sy diepte beheer, jy kan hom stel hoe diep jy wil werk, ek werk nie baie diep nie. Hoe moet jy werk jy so? So honger. Ja, ek dink ek kan tot 150 diep werk. Maar ja, hy werk my baie, hy mis niks nie. Ja. En dis 'n plesier. Daar's hy. Kyk hoe ek het aan met dit. Kyk, as ons kyk na so 'n tipe ding, ja, elke ding het maar sy maniere wat jy moet uitfigure hoe hy moet werk en hoe dinge moet deurgaan. Wat ek netjies daar met hierdie ook op pad, jy belangrik is die ouens wat weet as hy hom werk, dit is hierdie ek het die regte van af hier af. Dit is dat almal wat jou materiaal, dit is op die land. As jy baie materiaal het, moet jy maar in 'n angle pad en dan die implement met 100% demo word. As hy te voorwoord bobo is, gaan hy gaan doen dit. Ja, hy gaan nie die materiaal as jy te vinnig ry, gaan hy tussen die twee stelle skot of te veel materiaal opkom en dan gaan hy ook begin bobo. So jy sal sien. Maar ja, ek kry goeie werking hier tussen 10 en 12 km per uur. Dan werk dit my wag. Werk dit reg? Ja. Belangrik is makker en level maak seker jy verstaan hoe om hier werk. Ja, jy sal 'n bietjie ken met hom in die begin, maar sy eerste gesent is dan vir jou reg. Wat moet hy doen? Ek wens jou baie dankie. Dankie vir ja, dankie vir jou tyd. Dankie dat jy ons hier op pas gedem het. Dankie vir die. Okay, goed, hy het net hierso al die pakke net buite welkom. Ek het die volgende punte, as jy belang sê, hierdie alhoewel wat besonder is as jy wil. En ja, as die manne plant lang hektaar hierso, maak seker en hulle weet hoe dinge werk. En dan lyk my hierso, begin as jy uit die perd se bek uit, lyk dit of die heeltjie Aragon, jy ook kan werk. Volgende keer, tot ziens.